ineens bij mij een vreemde of een anderste gewaarwording. Ik denk nou terug, wat mijzelf betreft, Rand, ik denk bij jou ook. Marius, ik denk bij jou ook, baie van ons. Wanneer staan die mensen vir jou op, toe jy as een bruid, in die kerk ingestap het? Nee, staan allemaal op. Je leven lang sit jy op een bepaalde plek in die eredienst, maar het is nie voor in die middel van die bank nie. Dit doen ons nie, ons het ons ander plekke waar ons sit. En om te denk dat het bij so iets nou is, nou staan allemaal weer op. En dan krijg je weer een plek voor. Nee. Ja, dat is even schielijk, excuus, maar dat is even schielijk wat bij mij opgekomen het. Toen ik het nu zie, toen denk ik: als je trouw dan is het daar die allemaal staan op en dat is wonderlijk, allemaal kan mij zien en allemaal moet mij zien. En nou weer staan allemaal op. En eindelijk wil ik baie keer niet dat die mensen mij moet zien. Nie. Nee. Maar mag die Heere, ik denk een besonder jylle wat in die voorste reis sit, mag die Heere dier sy gees vir jylle ook werkelijk vertroosting gee, ook in hierdie geleentheid dier sy woord. Ek gaan eerst aan die begrafenisbrief voorhou. Volgens die bepalings van die Heilige Skrif is daar vir elkeen een tyd om gebore te word en een tyd om te sterwe. Maar so het God ook beloof dat elkeen wat in hom sterwe, in hom sal lewe. Groot is ons voorreg om in hierdie uur, die bedroef, aan hom terug te gee, kind wat in hom gesterf het, Pieter, in die ouderdom van 70 jaar. Ons dank die Heere vir die jare wat hy hom vir ons gespaar het. Vele tere en liefdevolle herinneringe sal by ons bly. Mag hy in vreugde voortleef, nabij sy Heer en Hemelse Vader. Ek wil aan die begin, as het reg is, Leon, wie is Leon? Leon, ek gaan jou nou die geleentheid gee eerst vir die hulde blyk. Goeiemôre allemaal en welkom hier so. Ek weet, dit is nie die beste omstandighede nie, maar Tannie Randi, Marius, neef, my nig en al die hele kinders, my pa waar achter sit, Tannie Ansa, oom Jaap, oom Adrian, Tannie Ritea, ons hart is allemaal seer saam met julle, net soos allemaal vandag hier so vandag is. Julle het een man verloor, een pa, ek het een oom verloor, ek en my sissie wat vandag ook hier is, julle het die oupa verloor. Ons is allemaal hartseer saam met julle. Maar ek wil net gauw ietsie lees. Ek sit so vanoggend en ek doen bykie stilte tyd. En ek lees net hierdie een vers hier raak, Johannes 6 vers 40. En die eerste deel sê net, dit is die wil van my Vader, dat elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê. En ek sit so en dink, Tannie Randi het my briefie gestuur wat ek nou gaan lees vir allemaal. Maar ek sit so en dink vir oggend, jy het al so baie mooi goed van my Pieter om te onthou. Jy weet, ek is een seentjie, en my eerste herinneringe is hierdie foto. Kyk bykie, ek het hom altyd genoem oom Cheetah, want hy het altyd vir my gesê, ek en my flou bille, as ons al by hulle gekom het. So ek meen, oom Pieter het so passie gehad vir hy Cheetahs, ek dink, julle het dit net gemaakt. Op hy lysie. En ek kyk nou op hierdie blaadjie en ek sien die achterkant, die foto van julle. En altyd as mens op Facebook kyk, of as mens julle gesien het, wat was oom Pieter se passion gewees? Dit was die Cheetahs en sy mense. Dit was julle gewees. So ek meen, vandag is nou hierdie somber, moeilike tyd. Maar ek dink is iets wat ons kan onthou. Daai passie wat oom Pieter gehad het vir allemaal sy mense, sy vriende, en belangrikste sy familie. Oom Pieter was altyd iemand wat grappe gemaakt het, hy het jou altyd geterg. As ons as kinders, ek onthou nog pa, toe ons klein was, en gaan slaap ons op, jy het nogal in Sasselburg geblei,
is ons is altijd so uitgesien en gaan vang ons bietjie vis al by die Vaalrivier. Dat daai outing, sy ou sal daai goedjies nooit vergeet nie. En Pieter het nooit sleg gepraat van iemand nie. Kom ons wees nou maar eerlik. Hy is altyd iemand wat raad gegee het, goed gepraat het, altyd vrolik gewees het. Ek sit so in die kar en ek praat met Tannie Ansa en sy sê ook vir my, en die broers en die sissie en die niggie kan seker maar by almal, blijkbaar was hy die favorite gewees toe hy een kind was, verstaan ek. So almal was baie lief oom Pieter gewees as kind. Nou my pa wat nou daar achter sit, hy is nou bietjie been af op die oomlik, maar hy was die stoutien gewees. Kyk, my oma het altyd vir ons vertel, kyk, my pa was die stoutien in die gesin, en nou blijkbaar soos ek die ding verstaan, en toe Pieter probeer om so stout soos my pa te wees. Maar dan my pa en sy vriende altyd plannetjies gehad om hom uit te oorlee, dat hy nie saam met hulle te diep in die moeilikheid kon gekom het nie. Oom Adrian en oom was blijkbaar die voorbeeldige een gewees, soos ek verstaan. Maar ja, weer eens, oom Pieter, my pa het my ook een stalkie vertel, hy sê, hy het ook een dag, hy en oom Boeta, toe wil hy nou gaan droogmaak ergens, en die weer steek op, en blijkbaar was oom Pieter bang vir weerlig gewees. En dan wil hy nou nie, hy moet nou saam gaan nie, want hy nou maar probeer hom uit oorlee. En as die weer so begin opsteek, dan sê hy vir hulle, dan sê hulle vir hom, Pieter, die weer steek op, jy beter by die huis kom. En dan hardloop hom Pieter huis toe, en dan wat gaan doen hulle? Dan gaan maak hulle weer droog. Maar ja, is al hierdie goeikies. Maar een ding is verseker, ek weet, daar is 'n engel vandag in die hemel by Jesus' voete. Ons kan dit nie debat nie. Oom Pieter was 'n goeie man. Ons weet waar sy hart, ons weet waar was hy gewees. Die laaste 4 jaar, Marius, is taf gewees. En ek sit ook en dink, hoe partykeer keer as ons gepraat het en gechat het, hoe vertroos mens julle. Maar ek dink jy het nou mooi opgesom. Jou pa het nie meer seer nie. Hy is waar hy moet wees. En ek dink dis die dinge wat ons moet onthou. Ek wil gou net graag die briefie lees wat Tannie Randy vir my gestuur het. Ek het nou my broer vir Gerard, so. As familie kan ons net die Here dank vir die gawe om so wonderlike mense te kon ken. 'N eggenoot, pa, oupa en 'n vriend. Pieter was 'n man wat God en sy gesin eerste gestel het, wat altyd al was, gereed met 'n oor om te luister en met sy wysheid vir jou kon raad gee. Pieter het 'n groot hart gehad, wat altyd bereid was om te help, wat nooit die kwaad in ander mense gesien het nie, en ons geleer het om nie kwaad met kwaad te vergeld nie, en ons naaste lief te hê en mekaar te respekteer. Maak nie saak hoe groot die probleme was, of hoe swaar jou laste gevoel het nie. Pieter se raad was altyd om dit 'n saak van gebed te maak, en dat ons Hemelse Vader vir ons die pad sal wys. Pieter se geduld was ongelooflik, en ons kan altyd by hom leer. En al was die vraag soms moeilik, sou hy antwoord gee. Almal wat hom na in die hart gelê het, was vir hom kosbaar, en het hom lief gehad met oorgawe en opregtheid. En ek dink het som Pieter so mooi op. Dan hier rande julle almal, namens ons almal, ons is lief vir julle, jammer oor julle verlies, maar ek dink daar soveel goeie memories oor om Pieter wat ons gaan onthou, en hy sal altyd kosbaar in ons harte bly. Dankie Leon. Ons mag hier aan die begin ons afhanklikheid van die Here erken. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly tot in ewigheid. Amen. Kom ons sing saam lied 464 verse 1 en 4. O Heer my God, as ek in eerbied wonder en al u werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe u dit elke dag so onderhou. Doikie, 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 dink bietjie, mag ek bietjie nadink. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is u? Hoe groot is u? Want hier die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, u grote naam. En dan besonderlik ook mooi in vers 4,
Ons kyk na die groot werke van die Here, vers 4. Hy maak ons deel van sy werke. En daarom dat ons bid, dat sy ryk mag kom. Kom ons sing lied 464 verse 1 en 4 en dan kan ons weer ons plekke inneem. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Ons besing u grootheid, Here ons God. En ons beleef daarteenoor ons eie broosheid. Kyk ons op na die son en die maan en die sterre, bewys van die grootse werke. Met 'n blye dankbaarheid sing ons dat u ons deel gemaak het van u groot werke. En tog voel ons nou so klein. Wat is die mense lewe? So laat u gees Moses daaroor vra. 70 jaar? En hy sê, baie sterk is 80. En dan sê hy daarvan, 'n lewe vol ellende en verdriet. Dis hierdie dinge, Vader, wat ons so klein laat voel. Asof ons eintlik niks is. Dis hierdie dinge wat ons in hierdie lewe, in hierdie wêreld, juist baie keer ook so onrustig maak. Dis een ding om by so 'n diens te wees, 'n begrafnis by te woon.
Maar dan begin die, die loop van jaren die vraag naar voren kom, wat zal het wees als het mijn begrafenis is? Wat zal die pad soontoe wees? Baie van ons wat hier sit sê, ons wil nie deurmaak wat Pieter deurgemaak het nie. Ons wil nie deurmaak vir al die laaste tyd wat Randy deurgemaak het, ook nie wat Marius, Maritza, Jolandi deurgemaak het nie. Van baie weet ons nie eens nie. Dis die dinge wat het onrustig maak. Ons kyk na u op. Dat u Gees ons siel tot rus mag bring. En dankie dat u nou met ons gaan praat. En dat die Heilige Gees nie alleen met ons praat nie, maar in die praat ook in ons werk. Sodat u Gees op die regte tyd vir ons allemaal rus en tevredenheid bring. Verhoor ons Vader, deur Jesus Christus, in wie ons ook die vergifnis van al ons sonde het, in wie ons die verlossing uit die dood het tot die lewe. Amen. Uit die Bybel uit twee pelgrimsliedere, Psalm 130 en 131. Psalm 130, 'n pelgrimslied. Uit die dieptes roep ek na u, Here. Luister toch na my, Here. Hoor toch my hulpgeroep. As u ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sal daar nog bestaan? Maar by u is daar vergifnis. Daarom word u steeds gedien. Ek stel my vertroue in die Here, ek vertrou op hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as wat die wagte op die môre wag. Wagte op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde. By hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel van al sy sondes verlos. Psalm 131, weer 'n pelgrimslied van David. Selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is. Ek het rus en kalmte gevind. Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. Wag op die Here, Israel, nou en vir altyd. In die tweede vers in Psalm 131, ek het rus en kalmte gevind. Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. Om in hierdie gejaagde lewe, waarin ons allemaal aan sperdatums onderwerp word, ja selfs ons kinders in die skool, daar sperdatums, dan moet jy toetskryf, dan moet jou huiswerk klaar wees. Geld vir ons allemaal. Om dan rus en kalmte te vind.
Ons jaag allemaal elke dag. En dan kom je op het punt dat je die vraag moet beginnen vragen: waarvoor en waarheen? Op verschillende manieren is daar in ons levens een of meer vormen van onrust. Op hierdie stadium word jy rondgewaai door jou emoties. Jy sê dit, Randy, tevreden en toch onrust. Want waarheen gaan jy nou hier vandaan? Dit was so 4 jaar gelede vir Pieter glad nie makkelijk om tevredenheid te vind nie. Dink is vir min mense makkelijk om rustig te word as jy met die sogenaamde groot K gediagnoseer word. Daar die aanpassing om dan te sê, hier is die hele proces van behandeling, bestraling, chemo, medicatie, en dan iewers in daar die proces kom die boodskap, maar is eindelijk terminaal. Die dichter van Psalm 131, die staande dat het David was, die was ook niet altijd zo rustig nie. Sy levensbootjie het nie altyd op kalm stil waters gevaar nie. Psalm 130 praat juist van die dieptes, donker dieptes. Uit daar die donker dieptes die hulp soek by die Here. En dan, as hy uitroep tot die Here, dan moet hy wag. En dan vergelyk hy dit, soos die wachters op die stadsmuur gewag het. Hulle wag in daar die donker nacht, dat die nieuwe dag moet breek. Wat gaan daar die nieuwe dag inhou? Goeie nieuws? Of dalk slechte nieuws? As ek moet wag, wat gaan het wees? Uitkomst? Of gevaar? Lewe? Of dood. Onrus, een tyd van roep, uitroep, uit die dieptes wat donker is. Ja, ongelukkig, donkerte en onrus is baie keer goeie maaikies van mekaar. En nou Psalm 131, ek het rus gevind. Letterlijk staan daar, ek het my siel glad gemaak. En ek gebruik een term wat iets praat van daar die stil spielgladde van die water. My siel, my diep binnenste is nou op gladde, stil water. In die context van Psalm 130, deur die skool van leiding, ek het rus gevind, tevredenheid. En as jy gaan oplet na die werkwoorde in Psalm 131, hierdie rus kom nie vanself nie. Dit is nie iets van, laat ek nou maar rustig achter oor sit en wacht, en hopelijk een of ander tyd sal die rus vanself kom. Of met die loop van tyd sal daar sekerlik 'n tevredenheid kom nie. Ek het my siel glad gemaak. Ou vertaling sê, ek het my siel tot bedaring gebring. Werkwoorde wat eindelijk by implikatie iets van een opdracht in het. Maak jou siel glad. Bring jou siel tot bedaring.
gaan soek die rus. Want as hy praat van ek het rus gevind, dan veronderstel het ek het toch iets gesoek. Nou wat moet ek nou doen om daarby uit te kom? Het is baie opmerkelijk dat hierdie psalm eindelijk sê wat ek nie moet doen nie. Selfverheffing en hoogmoed is daar nie by my nie. Ek maak my nie besorg oor die groot dinge, dinge wat bo my vermoë is nie. Want dan gaan ek nie rus vind nie. Nie by myself trots nie. Nie as ek dink van ek moet myself oplig, sodat ek vir myself 'n hoë aansien tussen mense kan hê nie. Nie as ek dink dat ek moet hard werk om bo uit te kom nie. Rus gaan ek nie kry as ek het self probeer uitwerk nie. Of as ek dink, maar ek moet in verskillende omstandighede self sterk wees en myself bo hou, om as ware uit te styg bo die bekommernisse en bo die gevare en bo die probleme. Want dan gaan jy aanhou en aanhou en aanhou, maar nooit rus kry nie. Inteendeel, die self is juist die pad van onrus. En die tweede wat in die psalm samen dit genoem word is, as ek alles wil verstaan, as ek elke ding en selfs die diepste dinge van die lewe een vir een wil uitpluis, om dan te sê, maar so kry ek uiteindelike antwoord wat my tevrede stel. En is baie keer die dinge wat eintlik vir my te groot is. Dis die dinge wat al probeer ek hoe hoog reik, nog steeds bo my verstand is. Maar dan het hierdie woorde ook 'n tweede betekenis. Om nie altyd onvergenoeg te bly nie. Om nie aan mekaar gejaag te bly om beter te wil hê en meer te wil hê nie. Vooral daar die jaag na die dinge wat eintlik vir my onbereikbaar is. Want dan word dit 'n nimmer eindigende onrus. Maar hier is die evangelie. Vind jou rus in die Here. En dan gebruik hy 'n baie mooi beeld. 'N beeld wat ons almal ken, wat ons almal kan verstaan. Soos 'n kindjie by sy ma. Wat haar kind aanvanklik elke 2 ure en as die kind bietjie groter word elke 4 ure en so word die tussenpoos is langer maar borsvoed. Haar kind voed, en sy hou haar kind in haar arms, terwyl sy haar kind borsvoed, sodat haar kind geborgenheid in ma se arms teen die bors beleef. Rustig, tevrede. Soos 'n kindjie by sy ma, soos die gelowige by God ons Vader. En let bietjie op hoe God ons Vader hom bekend maak in die loop van die geskiedenis. Ek gaan net na 2 verwys. Uit Jesaja 49 vers 14 en 15. Sion, die volk, hulle sê, die Here het my verlaat, die Here het my vergeet. Dan antwoord die Here, kan 'n vrou haar eie baba vergeet? Kan 'n vrou haar nie ontferm oor die kind wat sy in die wêreld gebring het nie? En dan gaan die Here as ware nog daai trekkie verder, hy sê, selfs al sou dit kon gebeur, wat daar ondenkbaar is, maar al sou dit, in jou wildste drome ding dan, as dit dalk sou kon gebeur, sê die Here vir sy kinders, ek sal jou nie vergeet nie.
In Jesaja 66 vers 13, soos 'n moeder haar kind veilig laat voel, so laat ek julle veilig voel, sê die Here. Julle sal veilig voel in Jerusalem. En dit mag ons ook sien, broers en susters, geliefdes, dit mag ons ook sien met die koms van Jesus Christus na hierdie wêreld. 'N wêreld vol onrus. 'N wêreld waarna God gekyk het. En God het oor hierdie wêreld wat almekaar onrus het vanweë sy sonde. En dit bring dus 'n onrus in verhoudings. Dit bring niemand tot ruste al maak hulle watse planne trouens die hele geskiedenis in die Ou Testament lê vol daarvan. Dan kyk hy na hierdie wêreld en hy sê so gaan ek die wêreld nie los nie. Maar hy stuur sy seun na hierdie wêreld toe. Sy seun wat self onrustig word as hy die aanhoudende ongeloof van die mense sien. Die onrus om in hom as hy 'n hartseer Jaïre sien by sy dogtertjie wat gesterf het. As hy by Lazarus kom en hy sien dan Maria huil, dan huil hy saam met haar. Ons sien hom in die tuin van Getsemane waar hy sy eie siel tot bedaring moet bring. Want hy het geworstel met die wil van sy vader, 'n onrus in hom dat sy sweet soos bloedruppels geword het. Daar moet hy die wil van sy vader aanvaar, dat hy uiteindelik by sy vader tot rus kan kom. Aan die kruis, dan sien ons hom dat hy die vroue raak sien. Dit is hy wat sy biologiese moeder versorg. Dit is hy wat deur sy vader verlaat word, sodat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. En aan die einde, daar die volkome rustigheid, as hy dan sê, Vader, in u hande gee ek my siel, my gees oor. Sodat ons sy kinders kan wees. Sodat ons soos kindertjies kan glo. Ons behoort deur Christus aan God. Ons het dus ook deel aan daardie moederlike versorging van ons hemelse Vader. Hy het gekom in 'n onrus wêreld om die onruststoker aan te vat en op sy plek te sit, te vernietig. Hy het gekom om die dood, wat in elke mense lewe onrus bring, te oorwin. En dan sê ons ja, sodat ons kan leef, meer as dit. Sodat Pieter nie dood gegaan het nie, maar in hom ontslaap het. Is dit nie mooi woord wat die Bybel gebruik nie? Slaap. En dit spreek van rus, rustig, tevrede, totdat die Here hom weer op sy dag sal wakker maak. Dit is hy wat na ons toe kom vandag, elke dag, en hy sê,
kom naar mij toe. Allemaal van jullie wat uitgeput en oorlaai is, en ik zal jullie rust gee. Soos een kind bij zijn moeder. Een laatste hieroor. Die tekst praat van een gespeende kind. Net om dit te verduidelik, dit was die gebruik destijds dat jy jou kind, een ma, kind, geborsvoed het, van geboorte tot die ouderdom 6 jaar. En op die ouderdom 6 jaar, jou kind gespeen, van die bors afhaal. Een gespeende kind, laat my bietjie dink, nie meer dat die eerste 6 jaar van ma wat haar kind optel en vastdruk, jy mag drink nie, maar wat al iets beleef het, begin beleef het van op jou eie bene, wat daarmee iets begin beleef, wat ons soos ons ouwer word, groot word, ouwer word, iets begin beleef van op my eie bene, excuse dat ek het so nou uitdruk, dan moet ek nou die werklikhede vuis. Met alle mooie respect gesê, ek kan my nie meer blind staar teen moeders bors nie, maar ek moet die wereld in die oë kyk. Op eie bene, waarin ek iets begin ervaar het, en later meer daarvan ervaar het, van die goeie van die lewe, maar ook die slechte van die lewe. So is een gespeende kind by sy moeder. En dis die wonderlike, hy kan nie terugkom na ma toe om weer moedersmelk te kry nie, hy is gespeen. Maar hy kan terugkom ma toe. Terugkom by sy moeder. Dit is die besondere. Ons mag terugkom. Nee, nie elke keer terugkom naar die Here toe, om dan te sê, maar dit is wat ek wil hê en dit is wat hy nou vir my moet gee nie. Maar terugkom by die Here. By die Here. By die Here. By die Here rus, waar my siel weer glad mag word. En dis die mooi, wat die Here juis ook, oor, al was het nou oor 4 jaar, dit maak die saak nie, die tydperk maak nie, maar die wat wel. Dis die mooie, wat die Here by Pieter bewerk het. Rus. Ek het jou specifiek gevra, jy sal het onthou, na sy afsterwe, toe ek daar by julle kom, toe vraag ek vir jou, wat het in die laaste half uur omtrent gebeur? Toe sê jy, wat het ek beleef, daai rustig, by die Here. Het is die rus wat hy kon kry. En ek en jy, morgen is het weer terug school toe. En is terug werk toe. En heel moeilijk vanmiddag weer terug op die pad. Morgen is het weer terug in die werkelijkheid van hierdie wereld en van hierdie lewe. Hier in ons omgeving, of trouwens landwijd beurtkracht weer, in ons omgeving watertekort, te midden van baie reen. Baie goed, werklikhede wat jou lewe baie onrustig maak. Ek en jy wat ook met die risiko loop om een dag gediagnoseer te word, nie noodwendig met die groot K nie, maar toch een dag gediagnoseer te word. Waar is ek en jy nou
in die lewe. Kom ons alleen maar naar die Here toe, wanneer ons iets van hom wil hee. Kom ons alleen om iets maar van hom te vragen. En wat zou gebeur als je dit niet krijgt? Nie? Als die Here dalk zou rekenen, dus te hoog voor ons, te ingewikkeld. Of is je altijd hier bij die Here? Omdat je weet, je kan jezelf niet helpen. Nie? Je kan jezelf niet opleggen. Jouself verhoog om te sê, ek sal self bo in die lewe uitkom nie. Soos een kind. Een kindjie by sy moeder. By die Here. Amen. Kom ons buig in dankgebed. Ons mag U Vader noem. En dan gaan het nie bloot wat ongelukkig deesdae in wetenskap baie gebeur om dan groot redenasies en navorsings en uitdink en uitredeneer van is het nou mannelijk of vrouwelijk nie. Want U Vader in die Bijbel wijs ook aan ons u moederlijke zorg, u moederlijke omgee. Of ons mans of vrouwens is, volwassenes of kinders, dit maak die saak nie. Ons allemaal mag soos kinderkies bij u wees. En ons dank u, dat ons juist in die afgelopen, maar vooral in die afgelopen 4 jaar, maar vooral in die laatste maanden, hier die woord in Pieter sien leef het. Voor die laatste 10 dagen of 2 weken hy nog in die stoel gesit het, en die getuienis gee, hy het vrede, hy het rus, rustig. U weet, 4 jaar gelede was het nie so makkelijk nie, maar ons dank u Vader, vir u liefde, dat u hom daartoe gebring het, sodat vooral Randy, maar ook die kinders wat in die laatste oomblikke bij hom was, dit kon zien. Menselijk medisch, hij het gesterf, maar u sê iets groter daaroor. In die Here ontslaap. En daarmee teken u sy volkome rus, sy tevredenheid. Ons moet nadink oor onsself, en ons begin al daar oor dink van hier af, wat is die pad vorentoe vir elkeen van ons? Daar is baie onrus, onrus in die wereld, onrus in die land, dinge wat ons onrustig maak. Dinge waarmee ons ontevrede is. En uiteindelik, ja nou ook reeds, dis wat u gee is, deur u woord in ons wil werk, nou reeds, dat ons siele glad mag maak, tot bedaring bring, rus vind, tevrede wees. Dis iets wat ons nie self reg kry nie. Maar dis die evangelie. Dis u wat het
in Christus vir ons gee. En in 'n besondere konteks gee dit aan Randy. Gee dit aan Marius, Maritza, Jolandi. Gee dit aan die kleinkinders, gee dit aan broers en suster, gee dit aan ons allemaal. En dat ons nou hierna, as ons begrafplaas toe gaan, dat hy ons daar ook iets laat sien, met 'n oop graf, 'n inkyk in die graf, om ons daardeur ook 'n uitkyk te gee. Hoor ons Vader, om Christus ontwil. Amen. Kom ons sing skrifbreuk, ek dink skrifbreuk 14:1 as ek het reg het, nee. Maar dit is ook dieselfde as lied 5:1-6, al sou dan ook die vye boom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor, die vrugteboorde wegkwyn, die beeste klein vee, alles hier vergaan, nog sal ek juig en bly wees in my God. Dis die mooie, nee. En daarom kan ons sing, hy is my hulp, hy gee my krag, hy laat my loop waar as die ribbok gaan, hy laat my vas en veilig staan. Skrifbreuk 14:1, dis lied 5:1-6, en dan bly ons staan ook vir die seënbede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap en troos deur die Heilige Gees, met ons allemaal wees en bly. Amen. Ons mag ons plekke inneem. Ek gaan nou net eers dan vir Eric Kamfer geleentheid gee vir die dankwoorde. Steve Jansen van Vier Familie, paar bedankings doen. Eerstens, die oprechte dank aan die Hemelse Vader vir die wonderlijke eggenoot, pa en opa wat hy vir ons gegee het. Dan ook oprechte dank aan Dominee Karel Jansen vir die bystand, gebede en die diens. Ook vir die sisters van die gemeente, wat vir al die kos wat julle ook voorsien het en ook vandagse verversings. Dan is daar... Dankie sê aan Dr. Gerrit van Velse en Daan Loopser vir hulle besoeke en die behandeling thuis. Dankie ook aan die orlis en ook aan Afbob vir al julle hulp en reëlings. Is Isabel Retief, excuse Isabel, ek amper jou naam nou geglip. Sari, baie dankie ook vir al jou besoeke en ondersteuning vir al in die laaste maand. Ja, sy het rechtig uit die pad te gaan vir die ondersteuning en
en kom help waar sy kan. En een besonder dankie ook aan die bure, Spine, Belinda, Johan en Ansie, Henny en Talita vir alles wat julle gedoen het vir ons. Baie dankie ook vir al die familie en vriende wat ons besoek het en gereeld contact gehou het en vandag hier is. Julle het ons gedra deur die moeilike tyd. Aan Dave en Lisette, een speciale dank, is hulle jarenlange vriende en ons waardeer dat julle so ver gekom het om by ons te wees. Dan namens Randy, aan Jolandi, Marius, Maritza en ons kleinkinders, dankie vir julle hulp, liefde en ondersteuning in baie moeilike laaste dae. En dan weer die kinders aan Randy. Die kinders wil ook vir Randy bedank vir alles wat jy opgeoffer en gedoen het tydens hulle pa se siekte. Dankie. Baie dankie. Ek gaan net vir u eers lees die name van die draers by die graf. Marius, Jansen van Vier en Seun, en dan ook Laurens en Reinhard, dis die twee kleinseuns, Randy, Jansen van Vier en sy eggenote, Jolandi Burger, Surika, dogter, en dan Adriaan Jansen van Vier en broer. Gaan vra dat ons nou staande ook biddend afsluit en daarom as ware biddend ook hier mag uitgaan die onse Vader.